Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid na hierdie dag. Ek hoop julle het elkeen 'n baie goeie dag gehad. Julle kon alles doen wat julle moes doen en dat julle die voorreg het om nou 'n aand van rus te kan betree. Soos ek altyd sê, kom ons bid lekker saam. Vader, in Jesus Christus naam, baie baie dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, baie dankie dat U ons gespaar het deur hierdie dag. Dankie Here vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig en dankie Here vir U seëninge en U voorsiening in ons lewens. Ons loof en prys U daarvoor. Vader, ek bid vir my boetie en sissa. Ek bid dat U asseblief vir elkeen van hulle met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid, liewe Here, dat hulle goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en weer môre verfris en versterk sal opstaan om die nuwe dag te betree. Ek bid, liewe Here, dat elke een onder die hand van kalmte sal wees vanaand, asseblief Here. My gebed is ook vir rustigheid in elkeen se hart en ook so in hulle gedagtes. En Vader, mag daar niks wees wat nie van U af is nie, wat hulle nagrus kom steur en hinder nie. In Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir drome van blydskap, drome waaraan hulle kan vashou, drome wat vir hulle nuwe moed gee. Asseblief Here. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat vanaand werk. Dankie vir die opoffering wat hulle maak om nagskof te kan werk. Liewe Here, ek sê vir U baie baie dankie vir hulle bereidwilligheid en hulle beskikbaarheid. Ek bid, liewe Here, om vir hulle asseblief veilig te hou daar waar hulle werk. Liewe Here, gee vir hulle krag om deur hierdie nag te kan werk, asseblief Here. Dat hulle nog steeds die kwaliteit diens sal lewer waarvoor hulle aangestel is, in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief ook so elke ander persoon wat die voorreg het om vanaand te kan slaap, Here. Ek bid dat U hulle sal veilig hou. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie Vader. Amen en amen. Julle moet baie baie lekker slaap vanaand. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens almal.